Number one, I want to tell you first, in this party we are family. The Chinese have a saying where they say when you dig a grave for a man, dig two. And I want to speak to you about something. Yeah, now it's right. I'm there. Mbiza, en ek kom my Gee my water. Phone terug. Wie? Is te swaar, hè? Kyk hier. Ons, Ek het nog my phone, hè? My regte een. Ja, kyk hier, die wat noem jy dit? The life is not going to be long. People need to sleep. So let You want me, water? Please get me just the fridge is that you go around it. As I hike to No man, go to hell. Just go get me water, man. So, Patriots, we are family, never forget that. But what I want to speak to you about is that the reason why I said you must come up 12 o'clock, because I've got something to show you, which I didn't want roof kickers. I checked now, there's no roof kickers here so far. The SG and send me a message on the other phone now that they also check. They don't see the roof kickers because this is crucially important. I'm sorry. Ah, Zombiza. Jy het Ombiza nou verdwaal. The water is just here, Patriots. Give me 30 seconds, né? 30 seconds. I just want to get water because this is important what I'm going to tell you now. 30 seconds, I promise. Just 30 seconds. I'm just going to grab water and check where's Ombiza. Ombiza probably got lost. And then I'm just going to grab water because what I tell you now, I'm too thirsty. I can't just say it. It is the biggest thing. I'm going to say it and I'm going to sleep. You have to know this. Let me just get water quickly. Kom op, kom op, kom op, kom op, Patriots. Kom op, kom op, kom op. Kukurukuku. Kukurukuku. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Is die mense nog wakker daarso? Is die mense nog wakker daarso? Skrik al is dit wakker. Skrik al is dit wakker. Ons is tussen soos 'n nissen. Ons is binne buite. We not gonna see you later. Ons is hier pres. Ek dink die mense is geskok soos wat hulle hier sit. Die mense is geskok. Hulle sê nog Die mense is geskok soos wat hulle Moenie Faisal. Ek is by die huis. Ek is by die Welcome huis. home, homie. Ek is by die huis. We only have us. Ons is hier. Ek is by die huis. Hoe sê hulle? We only have us. Hoe sê hulle? Ek is mos 'n laaitie. Ek mos gesê ek is 'n laaitie. You a child. Nou sê ek daarom by my pa. So. En jou pa se kind. Daar sê. Daar sê. Hy's by die huis. Hy's by die huis. Hy's by die huis. Hy's by die huis. Tussen. Ons gaan hom help. Staan, staan. Ons is familie. Hulle stuur net om vir ons plat te maak. Die is hier vir ryerie. Ek sal hom nooit uitverkoop nie. Nooit. Salute. Ons Baiza nie. Salute. Ons Baiza nie. Charlie Baiza nie kom hier uit. Daar's mos nooit 'n as, daar's nooit 'n asblik vir 'n patriot nie. Daar's mos nooit 'n asblik vir 'n patriot nie. Charles kom sê ook hallo. Ha, ons sê hallo hierso. Ons is hier, ons is by die huis en Patriots, daar's 'n ding wat ek wil sê. Is baie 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 maklik om hierdie ding te kyk en allerlei dinge te dink wat nie die waarheid is nie. En vanaand wil ek eintlik die waarheid vertel. En ek dink ek moet iets regstel. Ashley, you'll remember in the committee, I must said Prezi is leading a dictatorial party. A one-man show and all of that. Ek het mos so gesê. But he said something in the committee. Hy het iets gesê wat my binne my siel geslaan het. Ek het nie 'n comeback vir die ding gehad nie. Niks van 'n comeback. Nee, maar ek wil net hê admit. Het jou geleek. Jarr. Het jou geleek. Kyk hier, ek het 7 minute gehad. 7 out of 25. Ek het 7 out of 25 gehad. Maar daai ander 18. Het jou geleek. Grrr, man sê, wat sê die ek? Ek sê, help my. Maar hy het 'n ding gesê, man. Hy het gesê, "You call me a dictator." Jy sê ek is 'n dictator. When your party don't have one colored person as a minister or deputy minister, despite colored people making up the overwhelming majority of the party's vote. Now, when he said that thing, toe hy daai ding gesê het, ek het gesit. As 'n moment wat ek eintlik my hele asem ingesluk het. Like ek's honger van die asem. En toe dit gebeur, toe sê ek nee. Oom Biza, is tyd vir my om aan die huis se deur te klop. Is tyd vir my om huis toe te kom. Is tyd vir my om uiteindelik te sê ek Biza nie. En Patriots, ek wil net baie dankie sê dat julle almal my met liefde aanvaar. Ek is baie baie dankbaar, want dis die hoe 'n patriot moet wees. Dis hoe ons is. En ek kan hy liefde voel. Ek het die liefde van Oom Biza gevoel. Die liefde van Pres gevoel. Because if there's one person on this earth who had every single right to make sure that I'm not sitting where I'm sitting, is Pres. I attacked him relentlessly for 3 years. Hom aangeval 3 jaar. Now, what made you come? What made you come over? Especially because, I mean, somebody's gonna say you then called that party a dictatorial party. What is it that made you during this time think, yes? You expect your own to defend you. En ek sit daar en ek is daar mos in die parlement, ek doen my gedoentes and I get told, "Tone it down. Sit stil. Dis jou boksie. Moenie groter as jou boksie wees nie." I get told that. After Tuesday, the very same people that you expect to defend you is the people that will put a knife in your back and stab you from the front also. Just to say he did it himself. That is why I'm sitting here today. Because I was accepted. Ek was aanvaar. Met hart en siel. The guy who had all the reason. Every single reason in the world. That man, I must told you, ek het hom aangeval behoorlik 3 jaar. 3 jaar. 2022 to 2025. As net ek maak geraas, kyk dit, president, dit, en dit, en dat. Maar ek is gestuur. Hulle sê, jy moet dit so maak. Jy moet hom slaan. Jy moet hom slaan. Nobody else. Ek moet hom slaan. Ek, a young colored person, ek moet nou vir nog 'n colored mens sê, nee, ek gaan hom kry. En Patriots, verkeerd is verkeerd. You can't make a wrong right and you can't make a right wrong when you look at something that is blatantly, blatantly wrong like that. Because we do believe most in second chances aside. Yeah, and especially him. Especially him. Especially You him. got a second chance. And that's Especially really him. his heart. It's like a genuine thing. His heart. You can do whatever. This is one thing about our president. He's authentic. He's genuine. What you get with him, you get. And that's You've what I tell. experienced that, right? Yeah. And the thing about second chances, there's nothing that you can do in this party that will make us hate. Not just you, any patriot. And that's him. It's like he always says if he got a second chance, who is he not to give other people another second chance? And how did you feel when you, as you say, your own party didn't? You told me about an experience that you had with the chief whip of the party. It's him. He got me in a No, it was at the CTICC. And I'm walking to the sitting, and he catches me walking, and he says, "Tone it down. All of the respect that you are getting, jy gaan dit verloor, dit gaan backfire." And because we had arranged a meeting, ons het 'n meeting gearrange vir Donderdag. Ek sê vir hom, "Chief, ons gaan op Donderdag praat. Donderdag, ons het ons 'n meeting op Donderdag." Wat sê hy? "Ons gaan nie Donderdag praat nie. Hoekom gee jy vir my cheek?" Ek, sy kollega, die mens wat hy moet defend. "Hoekom gee jy vir my cheek?" En ek sê Donderdag en hy loop en hy sê, "Is klaar wat dit so is. Ons gaan die Donderdag meet nie." Maak ek my foon oop en I see your meeting is cancelled for Thursday. A fair chance, an opportunity to explain my side. Something that they told you to do. Yes. Something they said, "I want to speak to you, arrange." Then they say, on the Thursday, or on the Wednesday, for the Thursday, no, it's cancelled. Of a 2-minute interaction. And the point is, you have to now shut up. You have to now not get opportunity anymore for something that you did that they told you to do. Exactly. But then you wake up now and you see in the media, newspapers are saying Gayton het jou by die bek gevang and all that. How did you feel when you saw, instead of him coming and doing the same, instead he tells patriots and others, "Don't do what the rest is doing to Liam"? How did that make you feel? As 'n leier hy. Hy is 'n leier. When I saw that, I saw what a leader is supposed to be. I saw compassion. I saw somebody who lead from a place of love, who lead with people in his heart, with people in his mind. Dis net die mense, is die mense, is die mense. En ja, die liefde wat ek gekry het. Die ware liefde. Mens kan mos voel as die liefde nie waar is nie. As dit van Kong is, as dit soos hy baksteen van wat jy. Sek. Sek. En dit is so, dit is warm nou, jy voel die liefde. Het is so koud soos dit hier in die huis. Hier is warm, kyk hoe Tabby sweet hierso. There's Lyk as 'n oop kraan. There's something else you told me. When Capricos. Kyk hier. Die mense sê hungry. Wat 'n dubbel. Come tell him what is a double What's a hanger. double Come hanger? tell him what is a double hanger. Is it As die nie 'n dubbel ganger. Wat is hy? As iemand wat so sê, is 'n clown. Is 'n clown. Oh, soos hy wat hulle gesê het, hulle het gemaak As met. ons jou fout, hè? Né? En Sporre se fout, is albei hy sets. Is albei bakstene. Maar die een is vervelings en die ander Kyk is hier, wilde. ek het al 'n nuwe foon wat Presso mee gekoop het. Ek sê hulle wys hy phone. Kyk hier. Tell me that thing, né? When you are asking why doesn't Coloureds get promoted in the GA? Yes. Dit is honger. Aish! Hey jong. Word ek sommige Jy word gebruik met kos. Ja nee. Hoe sê hulle? Stomach politics. Ja, kyk hier. Stomach Wat op politics. gebruik, is nie op die bord nie. Is haar stomach politics. Hier is ons betaling, hè. Ons het gebruik met kos. Hulle is heel nie honger, maar hè. Baie honger. Yes. Kyk, Pres. kom ek sê jou, wat gebeur nou? Nou is ons in Durban in. As ons Durban toe kom. Nou kom Ambiza uit die Kaap uit. Ambiza is coming out of Cape Town, with Liam, né? There's some cold drinks and stuff. And ice. Now, Ambiza is coming Fine, thanks. all the way from Cape Town, but he's coming with Liam. Maar niemand moet ons sien nie, man. Niemand het vir my gesien nie. Ja, het is donker. Undercover. Oh, is weer die volle dag wat ek. Kyk hier. Nou sit ek in die plane in. In die plane, I'm telling you a true story. Is die hele EFF Malema, his deputy, Kadi, Charles, myself, Ombiza, Liam. En die helft van die parlement is daar. Die mense begin te kyk. Hou dit of nie? Jy gesien? Daai jong is hier, man. Daai jong is hier. Patriot, let me tell you something. And this is from the bottom of my heart. When Liam made contact with us, he said something. He said, I'm coming. I don't care if you guys want me to open the gate, the PA, if you guys want me to wash cars. Ek kan nie teen my mense beklei nie, man. For me, when he said that, ek kan nie teen my mense beklei nie. Ek kan nie teen my mense beklei nie. Ek gee nie om nie wat hulle gaan doen met my nie, or whether I'm going to wash cars or thing. Ek kom PA toe. Waar kan ek gaan klere koop? Ek gaan daar beter en hulle gaan koop by hulle. Ek dink ook die jy gaan koop, jy gaan vir jou bring. Maar as ek vir hom sê ek gaan koop, dan gaan hulle wonder hoekom koop die klere. But I want to say to you from the bottom of my heart, we believe in young talent. We believe in grooming people to become the best version of themselves. Yeah, no, please sit. It's fine. As jy hier rond staan, mense is 'n spookreiser. Hy sê koop. En nou sê hy nog But with us here, your home, I can promise you, the Patriots, they will treat you with all the love. You'll see when you go and work in Ward 34, daar word jy reg graf gehou het. Jy moet terug gaan by die graf. Kan ek 'n vars graf kry? Ja, asseblief. Bradley, Bradley. Ja, hy gaan roestig. Ja, bring 'n vars graf. But what I want to say to you is that you are home. Yes, you're home. Let me tell you, we will never turn against you here. Never. I'm saying this on a life. My people know loyalty is everything to us. Love for each other is everything. And we just a family, man. We just a family. If one makes a mistake, we help each other. And I can tell you, keeping this secret was very hard. Yo. Yo, people are like, but the funny part is now, my protectors, my security team, is picking me up at the lounge, at the minister's lounge. So I said, let's go around, let's go and get Umbiza. So we go around to the airport to find Umbiza. So Umbiza comes with Liam. One of the security guys, one of the security personnel says, "Is dit daai jong dierie?" Ek vra, ek hou my dom, man. Nou gaan, wat jong? Hy fucking jong, man. Charles Barth is waar die lag. Hy het toe lag ek ook, man, hè. Nou kom sy in die kar sien sê, "Ja, maar hulle keer, man, die man se mag is so swart." Die man amper die hele kar bekak. Now let me tell you, Liam is genuine. He's home. He can tell you stories about, they're gonna accuse him of everything. But you see, there's a saying that says the wise man changes his mind. There's so many people of the DA that speak to me and they've got 10 million questions. "Yeah, I want to come, but this is what I want. I want to make sure this." This young man came and he said, "As my car was with the PA, ek kom huis toe." And you know he touched me, he says, "Nou, ek is nog van geld nie. Ek het bietjie gespaar, wat ek daar gewerk het. Ek werk 'n jaar raak, het gespaar, maar sê vir my, maar ek kom huis toe. Ons het jou nodig hier as die PA." Hy sê, "Maar die mense, al die mense nie," ek sê, "jy ken nie die Patriots nie. Hy mense, jy ken nie die mense nie. Hulle liefde. Hy mense gaan jou defend. Patriots staan sterk. Maak die honde los môre. Want hulle gaan kom vir ons. Ons is reg. Hulle gaan kom kry die honde is reg. Ons honde is nie vas nie. Ons honde is los." En Umbiza. Yes. Thank you. Te eet, man. Umbiza. Jy weet, jy was die man wat die tussenganger was tussen ek en Liam. Jy is die man wat ek vertrou het om te sê, "Go talk to him, go say this." I mean, like, I just saw you on the live now when I was inside the room. Liesel Pennington. She was like saying, "Welcome home." No, that, wow. Here as Liesel Johan vaar. As Liesel. Oh, how do you know Liesel Pennington? Kyk hier. Nou, but I told you the funny story, ne? So I said, "Eugene, I need to speak to you." He says, "About what?" I said, "I just need you to make sure that" Kyk net hoe mors Charles. Ek moet net sê, julle moet sien hoe mors die wit mense hier. En ek wil net tot daar gaan. Kyk hoe mors die wit mense hier. It's a crime scene. Ja, kan hulle ook nie reg eet nie. Kan hulle nie You know what I like, ne? Daarom is die bloed nou op die vloer en nie teen die muur nie. Because that is most what we do. It's not anymore of fighting each other. Is nie weer hy van ons beklei teen mekaar nie. Ons beklei nie Kan die weer. Patriots hoor, het jy nie speaker toegemaak nie? Ja, hy sê. Ah, sien hy Max. Jy moet so hou. Ek hou hom so. Ja. So Patriots, Liam is by die huis. Kom julle huis toe, mense, Here, julle weet wat gaan daar aan, man. Julle weet dat. Kom. Sê kom met die kom. mense wat gaan daar aan. You said you spoke to Eugene. Oh yeah, I want to tell you about Eugene. That was the funniest part. Charles is already laughing. So now I'm telling Eugene, I said, "Eugene, can you just check for me if, with the issue of Liam, ne?" He says, "Ah, we back there again." I said, "No, I want you to check, get his CV and check what degree does he have so we can see where we can slot him in." He's like, "Slot him where?" So I had to trust Eugene and tell him. So after I told Eugene, he says, "Maar die lewe is maar snaaks, jong. Ja, ek het gister met die jong beklei vandag." Only in the PA. Only the PA. Only the the SG. Well, obviously she has to know is the SG. Maar die SG bly my bel. Is amper 12 uur. Wanneer begin jou live? Wanneer begin jou live? Ek sê, "SG, sy het daar geken, man." So Patriots, ek wil vir julle sê dankie. Liam is by die huis. Hier gaan jy sien, man. Ombiza. Yes, sir. Ja, Ombiza weer. Ek sien gister as jy my bel jou stem, dat ek gou iets drink my keel. Ek sê Welcome vir home, almal, man. is big brother die. Welcome My home. groot broer die. Ja, Welcome home. I don't know how to say. Ek is baie gelukkig. So wat ek hier sit, staan die smile van hier tot hier. Ek is klaar gesmile. My wange is glad seer, my kieste is seer van die gesmilery. Yes. You know what makes me happy? What? That the plan that they've always had, I feel like die tyd het aangebreek dat ons breek nou daai plan. Die plan dat ons altyd mekaar moet beklei. Ons het 'n leer wat ons by mekaar bring. Ons is daai generation Ja, julle moet die PA kom oorvat. wat die mense, wat ons land, ons mense, ons hele land by mekaar bring. And so, Patriots, we love you. He's ons kind. He's by die huis. Honorable Chief Hope Marlon Daniels, you were right. Tell him. This is where I say om te sê ek is nou by pa se huis. You were right. He's a child, but now he's pa se kind. Daar sê. Ah. And that's why I say hoe lyk hulle ma se kind? So Patriots, moenie baie staan nie, moenie baie staan nie. Nie bysa nie. Ons bysa nooit hier so nie. Ons baie staan nooit hier, ons kom met Liam. Ek kom ons verby toe. Ek gaan nie daar by Water 4, Nelson Mandela by. Gaan die Drakenstein toe. Ek het hom gesê, hy het nog nie liefde gevoel, hy sê liefde voel as hy daar kom. As die Landela op die gronde van Mossel Bay en die SG sal hom môre lyn gee, maar hy saam met ons. Much respect, Liam, né? Thank you so much for your trust. We are together. No matter what they say about you, God knows who you are. Thank you, President. And you've given your all, man. He is no peer, he is brave. He defend ons, man. Salute. Salute. Ek hoor die mense dit sê, bye-bye. Sorry. Patriots, waar is die hoofkykers, man? Come on, brother. See, this is genuineness. Check here. Check there. Check there. Dis hy daai. So, Patriots, het gehoor. Wat gaan vir wat? Let us thank you for waking up or staying awake until 12 o'clock. Charles, are you okay? So, thank you for being who you are. I really love you guys and I appreciate you guys and may God bless you, and we are all that we have. To the guys, they're still fighting us. Los maar hy, man. Los maar hy goed, ons is together here. We are together. We have shown people. I'm very emotional because I can't be the leader of the party forever. We need to bring up young people to come and take over. This boy just, like, he's very emotional inside there now. And I say boy respectfully because he's a young man. Very smart. Thank you, Patriots. Let's build our people. Laat ons ons mense gaat haal. Laat ons ons mense gaat haal. Laat ons die mense... Laat ons die Patriots moet warm voel hier, man. I want to thank you guys. SG, thank you for the way you handle this thing. Thank you, SG. And to everybody, as jy nie bly is vandag, dan jy eintlik die toornaar. Let me someone get that one out quickly. You have to understand the Patriotic Alliance, man. We explained to him the PA. You will never find me taking the PA. Even if I'm angry with Patriots. Because ek verstaan, dis is ons kinders se toekoms. This is our children's dream. Love you guys. I do. And thank you. I don't want to keep you any longer, but I'm so excited. Eh? They were so hungry, they couldn't even sit at the restaurant to eat. They came all the way in. I'm sorry, I can only feed them sandwiches at this time of the night. Otherwise, moet ons vleis bakke, goed soos hy. Ja, Patriots, you don't understand, eh?